Hi, my naam is John Andre van Niekerk en ek bly hier in die pragtige Jeffreys Bay area. Nou, ek kry verlede week 'n comment op een van my video's wat sê nee, ek moenie hierdie aanlyn bemarking doen nie, want die Here sê in sy woord, ons moet ons nie bekommer oor die dag van môre nie. Nou vriende, ek bekommer my glad nie oor die dag van môre nie, juis omdat ek hierdie besigheid doen. Weet jy wat? Daar's 'n groot verskil tussen wysheid en bekommernis. Die woord van die Here sê self, hy sê self vir ons dat ons na die muur moet gaan kyk, hoe hy arbei en hoe hy werk, en hy wat nie wil werk nie, moet ook nie eet nie. Nou, ek het so 4 jaar gelede my been verloor en ek kan nie fisies meer so hard werk nie. Nou werk ek maar aanlyn, maar ek doen dit nie uit bekommernis nie. Dis wysheid vir my. Dis 'n manier waarop ek beplan vir my toekoms en die Here het niks daarteen nie. Die Here het nie 'n probleem dat ons 'n droom het, dat ons wysheid aan die dag lê om môre vir ons beter te maak nie. Dis nie bekommernis nie. Nee, ek doen hierdie glad nie uit bekommernis nie. Ek geniet elke oomblik om met my foon dollars aanlyn te kan maak in die gemak van my huis. Net 2 uurtjies per dag is al wat dit my vat. En ek geniet die training. Dis so interessant. Dis vir my lekker om te doen. En as jy wil weet hoe ek dit doen, nou, jy kan vir my skryf, wys my in die comments. Maar as jy regtig ernstig is, as jy ernstig is oor hierdie en jy wil meer inligting hê, WhatsApp my met die woorde wys my. Kyk, my nommer is daar op die skerm en dis ook langs my naam en in my profiel. Stuur vir my daai WhatsApp.